So ek het al klaar my grimering vandag begin. So ek het my velsorgreeks gedoen, ek het my primer opgesit en ek het al klaar my eyebrows gedoen, my wenkbroue en dan net so sparkly kleur op my oë gesit. Nie baie nie, hy het net so skynsel. Want vandag doen ek 'n Euphoria inspired makeup look. Moenie kom vir my nie, ek het nog nooit Euphoria gekyk nie. So asseblief moenie kom vir my nie, want almal gaan seker sê, "Wat? Hoe het jy nog nie dit gekyk nie?" Nee, ek het nog nie. Ek sal 'n punt daarvan maak. Ek is seker dit is nie oor makeup nie, maar ek sien baie mense doen die makeup looks en ek love it. So vandag wil ek dit probeer. En ja, dit is 'n bietjie van 'n ander tipe look. So ja. So ek gaan sommer hierdie borseltjie vat met my turquoise. En ek gaan net so maar 'n lyntjie trek hierbo. Okay, cool. Aan die kant. Ek love my Endless Possibilities palette. Dit is so versatile, soos jy kan jou contouring met hierdie palette doen, jy kan blush opsit, soos met peachy en pink kleure, jy kan jou oë doen, jy kan jou wenkbrauw doen, jy kan letterlik alles doen met hierdie palette. Ek is baie mal daaroor. Okay, so ek trek net hierdie lyntjies sodat dit ewe is, en ek wil dit net 'n bietjie meer pigmented maak, so ek sit 'n bietjie meer op. En as dit nou nog nie reg lyk nie, do not fear, dit is omdat ek het nog nie eers geblend het nie. En nou gaan ek onder die turquoise, so ligte blou, Mermaid Tears, so mooi naam, gebruik, net onder dit. Net om hom lekker soos definisie te gee, en dat hy meer kleur het. Hulle gebruik soveel verskillende kleure met hierdie Euphoria make-up looks, dat ek glad nie seker was wat se kleure ek wil gebruik nie. En toe besluit ek, nee, weet jy wat, ek gaan nie pers, pink, oranje, geel gebruik nie. Ek sal meer gaan vir die turquoise en die blou, omdat ek nie baie daai kleure gebruik nie. En die ander kleure het ek nou al 'n hele paar looks mee gedoen. So ek wou net 'n bietjie anders hierdie keer gewees het. Okay. Wat is hy? Nou gaan ek net 'n ou blending borseltjie vat, so fluffy brush, en ek wil net liggies oor dit gaan, net sodat dit nie te harsh lyk nie. Ek sien 'n bietjie blinkertjies in my wenkbroue. But that's fine. So, net so liggies. Okay, nou gaan ek 'n angle brush vat. Ek gaan nou oor dit weer gaan, want ek wil soort van hê, jy kan die verskil tussen die turquoise en die blou sien. So nou gaan ek die turquoise vat, en ek gaan eyeliner basies teken. So, as jy wil en jy wil hê dit moet soos 'n liquid eyeliner wees, kan jy 'n bietjie uitskraap, fixing spray inspuit en dan dit net meng aan sit soos 'n paste, en dan kan jy dit opsit soos liquid eyeliner. Ek het dit eintlik gister gedoen, dit het so goed gewerk. Maar vandag doen ek dit maar net met die eyeshadow alleenlik. Okay. Ek het gesien, iemand het gecomment op my video om te wys hoe 'n winged liner te doen. Omdat ek nou nie vandag liquid eyeliner gebruik nie, sal ek dit op my video in die week doen. Sal ek wys hoe ek liquid eyeliner doen, en 2 maniere om dit te doen. Jy kan dit selfs met die types doen as jy wil. Dit is miskien eintlik bietjie makliker, want mense nou lekker geoefen is. Okay. Ja, ek is klaar met die wing. Nou gaan ek net bo dit, gaan ek nou weer die mooi kleurnaam, dit is vir my so mooi naam,
mermaid tears net bo dit sit. Net liggies bo dit sit. Okay. En ookie, soos not all the way. Want anders gaan ek te dik raak. Die lyn gaan te dik raak. So. Okay, ek is tevrede met dit. Nou gaan ek presies dieselfde doen, maar net op die ander oog. So ek het nou besluit om 'n meer clean look te hê. Gaan ek my earbud vat met my makeup remover en amper soos 'n cut crease, maar ek gaan net met die makeup remover dit soos die lyne half baie prominent maak. Okay, soos julle kan sien, ek het nou net 'n bietjie meer skoon gemaak en nou gaan ek net weer oorgaan met my sparkly kleur. Okay, so dit is nou basies dit. Nou gaan ek my corrector kleur latte onder my oë sit en op die paar merkies wat ek het en met my ivory onderlaag oor my hele gesig, met my poeier nommer 7 onder my oë en die res van my gesig gaan ek poeier nommer 5 gebruik. Ja, poeier nommer 5 gebruik. Ek gaan dan ook terugkom, dan gaan jy sien ek het al klaar onder my oë ook met die mermaid tears en turquoise onder my oë gedoen. Eyeliner en lashes sal opwees. So basies gaan my hele gesig gedoen word, maar daar is nog 'n finishing touch wat moet bykom. Okay, so this is how it looks like. I used quite bold lashes today, but it's not finished yet because I need to put the gemstones on. And I am done with my Euphoria inspired makeup look. En ek het eintlik nou net besef ek het Engels en Afrikaans te mekaar gepraat in hierdie video. So jammer. Ek is net so gewoond om altyd Engels te praat en Afrikaans dat ek dit mix soms. Maar ja, dit is die finished look. Euphoria. Ek het dit eintlik baie geniet. En ek hoop julle het ook. Okay, sien julle volgende keer. Bye.